het my man ongeveer 4 jaar gelede verloor aan die dood. Ek het gevoel dat ek moet sterk wees ter wille van die kinders. Toe Elfrieda die omgeegroep begin, het ek gejoin. Het was baie lekker om saam met medegelowiges lief en leed te kom deel, omdat mens neig om te onttrek uit die samelewing uit. Mens voel jy hoort nie, en ek het baie uitgesien na die groepie, want dit het soos 'n normaliteit van soorte gevoel. En daar ontmoet ek my man Dawie, sommer so, niks beplan nie. Die mens wik maar God beskik, so ek wil afsluit met Spreuke 16 vers 1. Een mens kan planne maak, maar die finale besluit kom van die Here af. Hi, ek is Dawie, Janine se man, en deel van die herlewingscentrum van 2015 af. Ek het my vrou verloor aan kanker ongeveer 3 jaar terug, en my ma jaar later wat my baie swaar getref het. Soos 'n typiese jong man, wil ek nie praat oor my swaar kry nie, maar het toe uiteindelik my trots in my sak gesteek en na die kerk se omgegroet gegaan, wat natuurlik gelei word deur 'n baie bekwame Elfrieda. Dit was natuurlik die beste besluit ooit, want ek het genesing gevind. My raad aan alle mans met seer, sluit aan by die kerk se omgegroet. God se liefde oor julle almal.